Die vraag is altyd, wanneer begin die partytjie? Die partytjie begin as die vuur aangesteek word. As hulle met so 'n pakkie blits kom, né? Ek wil vir jou sê, vat net dun skaapworsies, jy's agter by die huis en in die bed. So, bære daai lekker dik T-bone steaks dan, want hulle is nie ernstig nie. Maar daarenteen, as ons hierdie tipe firelighters het, dan haal jy daai dik T-bone steaks uit, wat jy kan sien hierdie mense is ernstig oor braai. So jy begin met 'n kleurvolle opsie. Jy vat 'n groene, 'n partytjie pinke, dan vat jy weer 'n bok groene en nog 'n partytjie pinke. Hoekom? Want jy wil nie sukkel nie. En as jy hierdie voorraad het, kan jy. Dan pak jy nou soos altyd een dwarstrekker, jy weet, soos baie in die regering, dan daai ou fyn houtjies. Kyk, die manne kyk mos altyd so in die dorp by die fyn houtjies. Jy weet daai maar meisietjies, want dis waarmee jy die vuur in die brand steek. Maar dis uiteindelik hierdie dik houte wat die kos gaar kry. Dan gaan ons nou bietjie dikker toe. Hy's voorskool, hier is ons by laerskool, dat as hulle vlam vat, hulle lekker kan vat. Lekker hoërskoolhoutjies, nie hoërskoolhoutjies nie, hoërskoolhoutjies. Dan check hierdie manne. Hæ? Nee, kyk, uit die bosveld uit, checkie. Lekker gewigtig, pak hulle. Julle sal opmerk, weet jy wat met hierdie blitsoutjies, hulle is so geblits, geïnfuse met wat ook al, dat jy het nie eintlik papiere nodig nie, jy weet. Dit is soos iemand wat nie na skool gaan swat het nie. Dan steek jy hulle aan, die lekkerste steek, bly maar vuur aansteek. Sit. Maar dit is nie waar die partytjie moet eindig nie. As hulle hier eindig, dan kan jy werk op 8:30 wat jy by die huis is. Hierdie meneer sê vir jou, daar gaan gekuier word. Kyk, jy hoef nie in die bosveld te wees om soos die bosveld te kuier. Weereens, vat jy jou color-coded pakkie, een vir jou, een vir jou ma, een vir ouma, een vir oupa. Jy het net weer 4 van hierdie giftiges nodig. Maar nou gaan ons hierdie 4 pak. Voorskoolse kindertjies, lekker dun gepak, want ons wil hom net aan die gang kry. Kyk, dis mos maar al waarvoor voorskool daar is om die kindertjies aan die gang te kry. Die ma's bietjie te laat rus. Kom ons by die laerskoolpere. Lekker lê hulle op mekaar. Wel, hulle lê nie, ons pak hulle op mekaar en dan gaan ons oor na die hoërskolers. Maar kyk hierdie gewig. Weereens moet hulle so teen mekaar lê soos 'n dronk man teen 'n polisievan. Dan seker die anties, kom die anties in. Maar oor laat jy voorraad het en oor laat jy windhond blits gebruik, weet jy, jy's op die regte spoor. Van hier af kan jy net aangaan en hom laat loop. O, oh, maar se honde. En nou pak jy hom soos die Babel se toring van Ethiopië. Hoekom? As dit so lyk, haal jy daai dik T-bones uit en daai 2 liters in daai papsakke, want dan gaan jy kuier. So hierdie is die maatstaf. En weet jy wat? Jy hoef dit nie in jou kar te sit tussen jou inkopies nie. Jy hoef nie dat jou hele huis en jou hele kar daarna te ruik nie. Hulle kom lewer dit met koerierdienste by jou huis af. Emmers vol lekker braaivleiskuiers. So as jy nou nie weet wat om vir jouself te kry nie, kry die windhond man, gee die kind wind en as jy kan sommer die hond ook. Okay, ek kry nou mense, ons gaan nou kuier, hoor. Gegroet van Matie.